Goeiemôre. Dit is my baie lekker om vanoggend so op 'n Dinsdagmôre met jou te praat. Ek hoop jy kon die naweek so bietjie ontspan en rus. En dat jy nie 'n blou Dinsdag het nie. Vanoggend toe ek kinders by die skool aflaai, toe sal iemand wat sê alweer 'n blou Dinsdag. So ek hoop nie jy so dag nie en dat jy 'n goeie week het. Ek wil vandag 'n versie met jou deel wat vir my nog altyd baie beteken het en wat ek die afgelope tyd, toe ek weer na die versie kyk, nuwe betekenis en 'n ryker betekenis gekry het. En dit kom uit Spreuke 3 vers 5 tot 6. Vertrou op die Here met jou hele hart. Op jou eie insig moet jy nie staat maak nie. Ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie reguit maak. Nou hierdie vers 6 is 'n vers wat iewers as kind al by kop vasgesteek het. Ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie reguit maak. In die 83 vertaling het gestaan, hy sal jou paaie gelyk maak. En miskien is dit veral omdat ek groot geword het met 'n liedjie wat ek nie nou gaan probeer sing nie, maar wat eintlik maar hierdie woorde sê, ken hom in al jou weë en hy sal die pad vir jou gelyk maak. Hy sal die pad gelyk maak. Nou, as ek nog altyd aan hierdie gedeelte gedink het, ken die Here in jou weë, dan was dit vir my 'n soort van 'n toekomsgerigte ken. Met ander woorde, amper soort van, ek moet die Here ken in al die keuses en die besluite wat ek maak of gaan maak. Met ander woorde, baie prakties gesê, in die oggende as ek weet, ek het hierdie afspraak en daardie afspraak en ek moet hierdie keuses maak, dan is dit om stil te word, en amper vir die Here my planne te gee en toe te laat dat sy planne en sy kennis my nou troef en my lei. Ander woorde, ek ken hom is om te vra dat hy my help om die regte keuses te maak. Maar dit was omtrent die som totaal van die vers wat dit vir my beteken het. En toe ek nou weer hierdie gedeelte lees en bietjie daaroor nadink en weer gaan kyk hoe word dit vertaal, ek agtergekom dat dit soveel meer is as wat ek gedink het. Sien die woord hier wat gebruik word vir ken hom in al jou weë kan eintlik anders vertaal word, inteendeel dink amper beter anders vertaal word. In die Engelse vertaling het hom nogal raak gevat. King James Version sê: In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Amplified Bible sê: In all your ways know and acknowledge and recognize him and he will make your path straight and smooth. Die woord kan amper beter vertaal word met herken. Met ander woorde sien raak, erken en herken hom. Recognize and acknowledge. Nou dit maak nogal 'n verskil. Dit beteken dat as ek sê ken die Here in al jou weë, dan is dit nie net 'n gebed vir die keuses wat ek vandag maak nie. Dit is om die Here op die paaie wat ek opeindig en waarop ek is, ook te herken en te erken. Nou, wat is die groot verskil? Die een verskil is, ek kan dit sien as net 'n geleentheid om vir die Here te bid. Here, maak my vandag, help my om die regte keuses te maak. En as ek 'n keuse maak waar ek mee tevrede is nie, of dalk nie geluister het nie, dan is ek nou op my eie. Die ander is om te sê, 'n klomp goed gebeur met ons in die lewe. En ons kom op verskillende paaie. Party is die regte paaie, party is ons eie hardkoppige, eie insig wat ons volg soos die vorige vers sê. En soms luister ons vir die Here. Maar die kuns is dan eintlik om die Here te herken op hierdie paaie. Goeie en slegte paaie. En dit maak vir my 'n groot verskil. Dit beteken, selfs al maak ek 'n fout en 'n verkeerde keuse, kan ek nog steeds herken dat die Here by my is en kan ek nog steeds sy hand raak sien en hom erken dat hy die pad saam met my loop. So die groot kuns is nie net om die regte besluite te neem nie, maar is om die Here te herken, raak te sien op die pad wat ek en jy vandag loop. En dit maak 'n groot verskil. Dit maak dat ek nie voel ek het nou 'n verkeerde keuse gemaak en nou is die Here nie my by nie. Dit beteken dat ek in die paaie wat ek loop en waarop ek eindig, wat partykeer my keuses en partykeer ander mense se keuses op my afgedwing word, dat ek kan stil word en kan sê, hoe sien ek die Here raak
op hierdie pad en sien ek hom raak, erken ek hom en herken ek hom op die pad wat ek vandag loop. Ek wil vir jou vra in die keuses en die goed wat jy die afgelope tyd besluit het en die dinge wat met in jou lewe gebeur, kan jy die Here herken? Is jy bereid om terug te kyk, stil te word en te sien hoe die Here op hierdie pad saam met jou is? En erken jy hom? Het jy die vermoë om raak te sien in dit wat op die oomblik met jou gebeur en waar die pad waarop jy is? Dit, denk ek, maak die pad, die teerpad, die grondpad, die opdraandes en die afdraandes dalk so bietjie makkeliker en meer sinvol. Kom ons bid saam. Hier elke dag maak ons honderde besluite en ons het nie altyd tyd om stil te word en te bid nie, maar ons weet, Here, dat wanneer ons sensitief is vir die teenwoordigheid vir die Gees, dan glo ons dat U ons lei. Maar partykeer is ons hardnekkig en hardkoppig en dan volg ons eie insigte en ons eie idees. Help ons om deur dik en dun moeilike paaie en lekker paaie U te kan herken, te kan raak sien dat U met ons werk op elke pad wat ons loop en by ons is selfs wanneer ons die pad so bietjie byster raak en dat ons U kan erken en kan sê dat die Here by my is selfs as dinge nie so lekker loop of loop soos ek kan vanhou nie. As ons so kom stil word, Here, dan wil ons graag U in ons lewens raak sien en vir ons vra dat U vir ons sal wys en vir my sal wys hoe U teenwoordig is in hierdie dag en dit waarmee ek en elkeen wat hier luister besig is. Ons bid dit in U naam alleen. Net toe baie dankie. Mag jy 'n goeie week hê en geniet die res van die week. Totsiens.